Jacaranda FM. En al die hashtags wat gekreëerd is, welkom en bokke en al die van dingen. It's just humbling. Dit is net, jy weet, die mense is so lief vir julle. Ja, weet, mense besef het, en ek sê weer, dit is ook deel van die media, so ek moet nou die media aanvat, maar mense lees nou ook die negatieve goed, maar ek was gister hier onder by die centrum en jy kan nie glo die mense om op die hande dra en kom, ja. En sê, ons is so trots op julle, ja, julle het nie gewen nie, maar julle het alles gegee. So, ons is teleurgesteld, jy het nie gewen nie, maar die support van die mense is ongelooflik. Dis omdat ons so passievol is. Dit is om ek verstaan, ek is ek die grootste verrok, maar as ek nie die coach en slak op gekritiseer het, so ek verstaan het, ek vat het op die ken, so het persoonlijk raaks nie maar altijd makkelijk nie, maar ek is ek die grootste supporter en ek weens, kom ek so lief as my land is, dit is soos hierdie, jy kan sien klomp studenten, dit is ons jeugd, dit is die mense met die blink in hulle oor, so ek sê weer hartstikke om in die genoeg te maak, ek hoor al het my genoeg. Misschien Heineken is omdat hulle weet, jy kan nie so lekker braai nie. Misschien is het dit. Hey, jy nou omskat my, hoor, ek sê baie beter braaier as die coach is. Weet jy wat, dit is so lekker om Heineken te sien, so relaxed. The guy, look at the smiley face, even you look... I mean, because sometimes on TV, I mean, but thank you so much on TV, then I rock bekommerd oor jou health, man. It's like, ja, ek self, maar ek lyk net so lekker, sê, een, ek skop ongelooflik hier onder die water, my kop lyk rustig, so dat is nie maklik nie, maar ek sê gewoonlik rustig, en ja, ek dink die mense ken die mense rarig nie. Hoe relax jy? Wat doen jy? Volgende vraag, ek relax nie. Maar ek sal nou wel bier kom saam met my nuwe vriende drink en dan ja, tot weer relax. Jou studenten neighbors, hulle speel 'n game genaamd ping pong. It involves a ping pong ball and drinking. So asseblief spring in en dit sal voorreg wees. Chill saam met ons. Baie dankie. Dankie vir ons kinders. Ek teken baie vir my in die span en so wil altyd graag trots maak, dit is altyd reg te maak. Dit is baie lekker om terug by die huis te wees na al 5-6 maande in so 'n mooi straat en net trots om 'n Suid-Afrikaner te wees en trots op ons jeug. Okay. Jacaranda FM.